Hey, trek 'n stoel nader. Julle kan sien vandag die poster is reggedraai. Nie soos wat ek hom sien nie, maar dit was waar die fout in gekom het. As ek net oomblik gevat het en mooi gaan Google het. Ek het gegoogel en toe moes ek 'n setting change en toe change ek die setting wat eintlik die verkeerde setting is, totdat my neef gisteraand vir my gesê daai setting moet af wees. So Google het my op die verkeerde pad gelei, maar dit was omdat ek haastig was. Ek was heeltemal te haastig. Ek moes net asem gehaal het, rustig daaroor gedink het en logies daaroor gedink het en my tyd gevat het. Maar is dit nie wat ons baie kere doen nie? Ons is so haastig om iets gedoen te kry of 'n besluit te maak of noem dit maar, ons is altyd so haastig want dinge moet gedoen word. Ons moet dit nou doen, ons moet nou iets sê, ons moet nou 'n besluit maak. En dan raak dit gekompliseerd en moeilik. Maar ek het my les geleer en ek dink van die karakters, ek weet van die karakters in die Grenshotel, doen dieselfde ding. Ons is so haastig of ons emosies neem oor en ons raak gefrustreerd en dan moet ons dit nou doen. En ek het my les geleer, maar ons sal moet sien of hulle hulle lesse leer en julle sal moet dophou vir dit. Maar ek is so dankbaar, want die poster is, ek voel regtig soos 'n weervoorspeller. Hou vas. Dit is koud in Pretoria, want dis winter. Ooh, hou vas. Dit sal warmer word wanneer die somer nader. Okay, ek weet wat julle dink. Sy het dit beplan. Sy het die grap beplan. Of het ek? Was daar nie dalk net 'n random ou kar antenna in die kamer nie? Julle sal maar in die comments moet raai. Maar asseblief onthou, like, follow, share. Ons moet die gemeenskap nog groei. Ek is so dankbaar vir die volgers wat bykom. Ek hou dit elke dag dop en dit is so exciting. Julle moet duim vashou dat ons die einde van die maand kan begin. Ek is baie opgewonde. Hierdie is net die begin.